Het jy al ooit gevoel jy bid en bid, maar jy sien nie 'n uitkoms nie? En dit is presies waar ek was, moeg, bekommerd en geworry oor my kinders se nalatenskap om vir hulle dinge te kan bied. En 5 maande terug het ek vir die Here weer gevra na 2 jaar. Wat is my deurbraak? En weet jy wat? Hy het 'n antwoord vir my gegee wat ek nie verwag het nie. Dit is Legacy with Model. Hy het dit op my pad gesit en is 'n manier waar ek ander ouers kan wys, ander mense kan wys dat daar wel hoop is en jy is nie alleen nie. Jy pas 2 ure 'n dag aan en ek werk voltyds, maar ek bou in iets groters, iets wat hy in my hart geplaas het. As jy ook wag op jou antwoordgebed, sit ja in die comments. Jou deurbraak kan nader wees as wat jy dink.